Goeiemôre. Ek sit hier by die werk en ek wil gou 'n boodskap stuur aan al die matrieks wat besig is met julle matriekeksamen. Dit is 'n moeilike tyd, ek weet. En jy weet nie waar in jou pad is nie. Kom ek sê vir jou 'n ding. 21 jaar gelede was ek in matriek, baie lank terug, en op hierdie stadium weet ek party daar nog steeds nie waar ek op pad is nie, en of ek regtig 'n aktrise moes word nie, of ek die regte keuses gemaak het in my lewe nie. Jy weet, soms is daar tye wat ek nie werk het nie en wat ek nie geld het nie, regtig. En dan dink ek, wat maak ek met my lewe? Maar weet jy, in sulke tye is die tye wat ek as mens die meeste groei en die meeste planne moet maak en kreatief moet raak. En dis met sulke tye wat jy anders na jou lewe kyk en ander opsies begin raak sien as wat jy 21 jaar terug gesien het toe jy in matriek was. So ek sê nou vir jou, werk hard. Probeer matriek goed deurkom as jy kan. Onthou, dis nie begin en die einde van alles nie. Die lewe is soos 'n stel trappe. Jy gaan val, jy gaan 'n trappie klim, dan gaan jy val. Dan gaan jy maar net weer verder moet klim. Staan op, klim verder, moenie moed verloor nie. Onthou, jy is altyd, altyd mooier en interessanter en slimmer as wat jy regtig dink. Baie sterkte met die eksamen.